Hier is 'n nuwe uitdaging waar meisies pophuise gaan maak. Britney maak 'n huis vir Barbie en Monica 'n huis vir die heks. Kom ons kyk wie maak die beste huis. Britney speel gewoonlik met Barbie, terwyl Monica met haar geliefde heks speel. Hulle het net een huis. En dis dodelik nie genoeg vir twee poppe nie. Hulle baklei altyd daaroor. Wel, dis stikkend. Weet jy wat? Ek sal self 'n huis maak. Ek gaan kartononderdele aan mekaar plak. Darcy. Ek is 'n genie. En nou is my huis gereed. Ha! Groot! Wat? Monica het 'n soortgelyke huis. Ja, ek het ook vir my 'n aparte huis gebou. Jy's nie die enigste een wat dit kan doen nie. Hier is die venster. Wat? Ek het ook 'n venster. Oh, sy herhaal alles na my. Ek sal haar 'n les leer. Hier is my watergeweer. Baie beter, Britney. Hi, dit was snaaks. Nee, dis nie snaaks nie. Ek is papnat. Maar ek het 'n plan. Ek het 'n grimeringtas. Hier is baie nalak. Kom ons kies die perfekte kleur. Oh ja, hierdie baba pink is pragtig. Kom ons verf nou my huis daarmee. Sjoe, fantasties. Ek het ook 'n plan. Ek sal my huis groen verf. Dit gaan perfek uitdraai. Dit sal beslis vinniger wees hiermee. Wel, ek is klaar geverf aan my huis. Ek is ook klaar. Wat moet ek volgende doen? Laat ek dink. Bingo! Reg! Die dak. Kom ons bedek dit met hierdie materiaal. My dak sal met blaar bedek wees. Oh, dit wil hierdie groen kleur perfek aan. Kom ons maak nou 'n raam vir die venster. Dit gaan fantasties wees. Ek het ook 'n raam nodig, maar myn sal wit wees. En kyk na hierdie skoen. En ek het 'n heksehoed. Wow! Hoe oulik. Ek hou ook van my huis. Wat is volgende? Oh! Reg. Kom ons begin met die eerste vloer. En lê 'n mat uit. Daar sal 'n sitkamer wees. My heks sal gaste in hierdie kamer hê. 'n Sofa, 'n boom. Sjoe. Nog 'n paar plante en 'n klip. 'n Koffietafel natuurlik. En my heks kan haar hoed daarop sit. Dit is fantasties. Wat dink jy? Hou jy van my kamer? Wel, dis nou jou kamer. Oh, ons het beslis 'n spieël nodig. Klein heksie, hier is jy. Thanks! Dit gaan fantasties wees. Eintlik het ons meer spieëls nodig. My pop hou baie daarvan. Oh, ek is so bly. Mooi so, Monica. Britney, wat van jou? Ek maak ook die eerste vloer. Joune is vreeslik in vergelyking met myne. Monica, kyk en leer. Hier is die mat, die sofa, die tafel. Sjoe! En natuurlik 'n bietjie dekor. Jy het beslis 'n TV-opstelling nodig. Oh, jou gunsteling program. Dis so snaaks. Ek lag my altyd dood hier. Sjoe, perfek. Barbie, hoe hou jy daarvan? Kom aan. Wel, soos ek gesê het, my kamer lyk regtig beter. Oh! Ja, ongelooflik. Nie regverdig nie. Wat moet ek op die tweede vloer doen? 'n Plan. Awesome! Wag en sien. Wel, wel, wel. Ons het 'n pragtige grasperk. Wat? Dis so sag. Perfek. Wel, hoe hou jy daarvan, my heks? Jy het 'n fiets. Ek het geweet jy sal mal wees daaroor. Ook 'n dammetjie. Ongelooflik. 'n Bankie en jy kan daar rus. Jy kan ook saans kyk hoe oulike eentjies swem. Daar sie eentjies. Hier is julle nuwe tuiste, 'n perfekte dammetjie. Wel, sit gerus, my skat. My heks is mal daaroor om boeke te lees. Ek het geweet jy sal mal wees daaroor. Oh. Perfek. Ek is terug van inkopies af. Ek het alles gekoop wat ek nodig het vir my Barbie. Oh. Eers gaan ek vir haar 'n swembad maak. Maar eers moet die swembad met water gevul word. Reg so. Daar sy. My perfekte swembad. Nog 'n paar sonbeddens en 'n sambreel. Verskeie besonderhede en natuurlik 'n bietjie musiek. My Barbie kan nie in hierdie uitrusting gaan swem nie. Sy moet in swemklere verander. Dit is baie beter. Wel, laat ek jou op die sonbed sit. Hier is 'n skemerkeltjie vir jou. Oh, Barbie, kyk, jou vriende kom. Hulle wil jou cool swembadpartytjie geniet. Fantasties. Ken, ons het jou lanklaas gesien. Geliefde, Jess, hierdie is nie die regte uitrusting vir die swembad nie. Hierdie is baie beter. Wel, jy kan in die swembad klim. Almal koel af. Die weer is so warm en skemerkeltjie sal julle help. Daar sy. Perfek. Sjoe, Britney het 'n hele partytjie daar. Miskien het my heks dit nie eers nodig nie. Wel, ons maak die tweede vloer. Daar sal 'n kombuis hier wees. Oh. Wow. My kombuis sal ook pink wees. Hoe oulik! Nou, kom ons kyk wat ons hier binne het. Perfek, 'n paar versnaperinge. Sjoe, ook 'n bietjie kos. Nou, 'n paar kombuisgereedskap. Sjoe, selfs 'n broodrooster. Kom ons maak 'n paar roosterbroodjies. Sjoe, dit het regtig gewerk. Sit dit op 'n bord. Vat 'n bietjie konfiet. Barbie, dis tyd vir middagete. Ek het dit vir jou gemaak. Sit gerus. Ek sal jou help. My Barbie hou baie van roosterbrood. Wel, my vriend, geniet jou ete. Smeer konfiet op roosterbrood en proe dit. Dit gaan so heerlik wees. Wel, ek het geweet jy sal daarvan hou. Het jy ook 'n kombuis? Ja, maar daar is 'n verskil. Myne is beter. Hier is 'n skemereltjie, my heks se gunsteling smoothie. Mense, hierdie kombuise is regtig cool. En ons beweeg aan. Oh. Kom ons kyk wat ons in die mou voer. Daar sal 'n slaapkamer op die derde vloer wees. Oh, hier kan my heks rus. 'n Swart mat? Hierdie is 'n mat. Sjoe! Oh, jy herhaal altyd na my. Dit sal die bed wees. En ek het 'n pink bed. Kyk na hierdie reuse glinsterhart. Dis reg teen die muur. Oh, ek het ook 'n kas nodig. My hekse uitrusting sal daarin gebêre word. Ook 'n paar boeke. Weereens, sy is mal oor lees. En van haar gunsteling dinge, saam met 'n plakkaat. My Barbie se kas is beslis groter. Sy het so baie klere. Kom ons pak alles uit. Hier is die handsakke en skoene. My Barbie sal mal wees daaroor. Meisies, daardie slaapkamers is pragtig. Julle poppe sal mal wees daaroor. Yes! Oh, ek weet wat om te doen. Kom ons trek my Barbie se klere aan. Sjoe! Alles lyk so pragtig. Ek weet nie wat om te kies nie. Oh. Wel, my heks het 'n platespeler in haar kamer. Sy sal elke dag reg in haar slaapkamer kan dans. Ja, dis soveel pret. Oh ja. My Barbie is so pragtig. Oh, maar ek is moeg daarvoor om alleen te speel. Oh, 'n plan. Kom ons gaan na my buurman toe met 'n koek. Monica. Hallo. Ons kom nie met leë hande na jou toe nie. My Barbie het besluit om jou met 'n koek te bederf. Oh, dis oulik. Kom ons speel saam. Ons poppe is tog vriende en so ook ons.